Die vierde groot rede. Die vierde groot rede, en dis ook 'n groote, wat baie van ons kan beleef, en jy weet nie hoekom jy dit beleef nie. Dit kan wees, dat jy nou deur 'n droogte gaan, omdat die Here Jesus besig is om jou te herposisioneer. Jy is 'n kind van die Here, is dit dat jy sonde doen? Nee, dis nie besig sonde nie. Is jy besig van beproewing? Ja, miskien is dit 'n tyd van versoeking, miskien. Maar partykeer is dit net dat die Here jou nou op 'n ander plek nodig het. En hy gaan jou herposisioneer. En weet julle wat? Ons hou van voorspelbaarheid, reg? Ons hou daarvan. Ek wil nie hê die Here moet na my toe kom en sê ek moet 'n ark bou vir die volgende 70 jaar nie. Wie van julle lus om dit te doen? Ek het nie lus dat die Here nou vir my sê, gaan na Herodes toe, en net 'n paar jaar terug het ek 'n man daar doodgeslaan, en nou moet ek hom in die oë gaan kyk, en nou gaan ek my kierie word 'n slang, en allerhande, ek pas skape op, dis vir my lekker, ek het nou net getroud, ek gaan kinders, en verstaan julle wat ek probeer sê? Nou moet ek hierdie vreemde goed begin doen. Die Here wil jou dalk herposisioneer. 2 Timoteus 1 vers 15, hoor wat sê Paulus, hoor die hart agter die vers, hy sê, soos jy weet, het almal in die provinsie Asië my in die steek gelaat. Klink dit vir julle of hy opgewonde is? En wat is die konteksie? Paulus is in die tronk in 2 Timoteus, hy's op die laaste van sy lewe, hy kry swaar, en hy beleef 'n droogte in sy lewe. So, wat gaan nie aan? Hy's in die tronk, en hy's 'n man van God, hy's 'n groot man van God, ons weet dit tog, wat gaan nie aan? Hoekom gaan 'n man van God swaar kry? Hoekom, hy werk dan in die koninkryk, hoekom moet hy deur 'n droogte gaan? En die rede is, en hier wil ek jy met jouself regkry daarvoor, want dit mag wees hoekom jy op hierdie oomblik deur 'n droogte in jou lewe gaan, en as jy klik waar dit gaan, dan kan jy vir die Here sê, goed Here. Filippense 1 vers 12 tot 13, was 'n ander geleentheid, 'n vroeëre geleentheid, waar hy ook in die tronk was in Rome, en hy sê, ek wil hê, skryf hy vir die gemeente, julle moet weet, broers, dat wat my oorgekom het, bedoelende dat ek in die tronk is, want mense het skaam gekry, nou het ons 'n tronk vol as 'n predikant, dink julle self dit. Ek wil hê dat julle moet weet, broers, dat dit wat my oorgekom het, juis die verkondiging van die evangelie bevorder het. Wat bedoel hy daarmee? Dit het daarop uitgeloop, dat die hele keiserlike wag en al die ander nou besef, dat dit ter wille van Christus is, dat ek gevange is. Hier's die ding, wat ons by Paulus hoor. Hy was in die tronk, geherposisioneer. Hy was geredeploy. Hy's nou daar geplaas, sodat hy daardie evangelie kan verkondig. Is dit lekker? Nee. Maar dis waar hy nou is, en dis waar die Here hom wil gebruik. En nou kom die vraag na my en jou toe. Sal ek toelaat, dat die Here my herposisioneer? Sal ek dit aanvaar, as ek deur 'n geestelike droogte gaan, deur ongerief en ongemak? Kom ons vat Paulus se voorbeeld, vervolging, gestenig, met 'n sweep geslaan, in die tronk gestop, selfs doodgemaak. Is ek en jy bereid, dat die Here my en jou herposisioneer, dat hy vir ons vir sy koninkryk kan gebruik? Dis die vraag. Is ek in? Ok, hier gaan ek afsluit. Kenneth, julle kan vorentoe kom. Ek wil jou vra, waar is jy vandag? Nou dalk gaan jy nie nou deur die geestelike droogte, of dalk gaan jy juis. Hier is die 4 hoofredes, hoekom ons deur geestelike droogtes gaan. Waarom beleef ek hierdie geestelike droogte? Dit kan wees dat ek vanoggend hier sit en ek is nie 'n kind van die Here nie. Dit kan wees dat ek vanoggend hier sit en ek volhard eintlik in my sonde, maar ek steek dit weg. Dit kan wees dat ek vanoggend hier is en ek gaan nie deur 'n tyd van beproewing en versoeking, of dalk is die Here besig om my te herposisioneer. Begin hier. Maak vanoggend 'n vars oorgawe. Maak vanoggend 'n vars oorgawe teenoor die Here Jesus en sê, Here, jy weet watter een dit is wat van toepassing is op jou, maar kom gee dit as 'n offer vir die Here en sê, Here, dinge moet verander. Hou vas aan die woord, hou vas in 'n tyd van gebed. Skakel by 'n klein groep in, moenie dit verwaarloos nie. Word betrokke. En dan wil ek jou uitdaag om die volgende kursus te doen.